In hierdie video wys ek graag vir julle hoe maak ek my vrek lekker lemon meringue. Vir die kors maak ek dit sommer lekker maklik met tenniskoekies of dan nou die klapperkoekies, maak dit lekker fyn en dan gooi ek 'n 100 ml gesmelte botter by. Dit het ek lekker saamgemeng en dan gaan dit in my gesmeerde of gespuite tertbak. Ek plaas dit dan in die yskas terwyl ek my vulsel reg kry. Vir die vulsel kan julle dit ook halveer as julle 'n kleiner tertjie wil maak. 2 blikkies kondensmelk en 1 koppie suurlemoensap. Dit saam met 4 eiergele en ons gaan die wit later gebruik vir die meringue bo-op. Dit klits ons dan lekker goed saam totdat dit romerig en glad is. Intussen het ek my tertkors in die yskas geberre. Dit het ek dan uitgehaal en dan die vulsel daaroor gegooi. Julle sal sien in hierdie video het ek die lemon meringue so klein bietjie anders gemaak. Hierso het ek dit vir 10 minute die vulsel net eers in die oond gesit op 180 grade terwyl my eierwitte geklits het. Hierdie is totaal en al opsioneel, maar ek het 2 ekstra eierwitte ingegooi omdat ek klein eiertjies gebruik het. Dit klits ek dan lekker styf saam met 60 ml fyn suiker totdat dit lekker styf is. Dit plaas ek dan bo op my vulsel wat nou al gebak is en dan gaan hy weer oond toe op 180 grade totdat dit goudbruin is bo. Myne was so vir tussen 10 en 15 minute in die oond. As hy reg en gaar is, maak ek dan my oond oop en laat hom lekker afkoel. Hierdie tert moet lekker koel wees voordat ons hom gaan sny. So daar moet so klein bietjie geduld wees in daai dag wat jy besluit om die lemon meringue te maak. En dit is dit. Dank julle. Vrek lekker.